Goeiemôre, baie welkom in die groot kombuis. Ek maak vanoggend vir ons 'n brandewynpudding. En dit is ook bekend natuurlik as 'n tipsy tert. En ek sien sommer hoe sit Pier nou reg op. Reg om 'n happie te vat en ek het ook vanoggend Jacques amper 'n Jacques hap gevat, maar gelukkig het hy nog nie. So, wat het ek nodig? En ek gaan vinnig saam met jou deur die bestanddele hardloop. Heel eerste het ek 5 ml koeksoda nodig met 200 ml kookwater en 150 g gekapte dadels. En dit week jy dan saam. Ek het hierdie sommer oornag geweek, maar jy hoef glad nie. Jy kan dit net week totdat dit afgekoel is. So jy gaan jou dadels opkap, dan gaan jy jou kookwater, eers jou koeksoda in jou kookwater, meng dit oor jou dadels en dit word dan so 'n heerlike mengsel. In hierdie bak het ek 140 g suiker en 25 ml botter. Nou gaan ek dit meng saam met 1 eier wat ek saam gaan meng en ek dink hierdie is 'n resep waarmee die meeste van ons groot geword het. Ek toevallig nie, maar ek weet dit is 'n tradisionele familie geliefdheid. Bietjie meer werk as net 'n gewone pudding omdat jy veral jy moet jou dadels moet kap en dan moet week in die water. Goed, ek gaan nou 'n bietjie raas en hierdie meng. Dis nou as die krag werk, dan gaan ek dit net eers mee aansit hierso. Ons kyk of dit werk. Daar sy. Dit is mos maar wat in enige kombuis ook gebeur. So dit is ok. En dan kan ek ook hoor dat my klitsers nie reg ingesit is nie. Maar dit gebeur ook in my kombuis. Daar's hy. Daar, dis 'n beter geluid. Daar's hy. Nou meng jy hierdie tot lig en romerig. So jy gaan dit vir so, kom ons sê 2 minute saam klits. Ek het my botter net so klein bietjie sagter gemaak omdat ek nou weet ek hardloop teen tyd hierso. Reg, ons gaan ons verbeel. Dit was 2 minute. Wat ek nou gaan bygooi is my dadels. Hierdie heerlike dadelmengsel, so die water het heeltemal ingetrek in die dadels in. En dan opsioneel kan jy so 50 g se gekapte neute bygooi. Maar ek kry gaste wat ek weet nie lus is vir neute nie, so ek gaan dit nie bygooi nie. Hierdie gaan ons nou saam meng. En dan die brandewyn kom nie binne in die pudding self nie, maar jy gaan jou oond verhit na 180 grade en dan gaan jy jou brandewyn pudding vir 30 tot 40 minute kook. Ja, Pier, het jy 'n vraagie? Hoeveel brandewyn gaan aan? Die brandewyn kom nie in die pudding nie, hy kom in ja, die sous. Ja, maar nie nou nie. Ek gaan vir jou sê die resep, sê 50 ml. Ah. Ek het dit net so bietjie by aangepas, net so 'n klein bietjie ekstra. Ek het die 5 misgelees, toe sien ek 'n 8. So in my tert is hy nou 80 ml. Goed, ons gaan net vinnig hierdie saam klits, dan het ek hierso 5 ml bakpoeier. Wat saam gaan, daar gaan hy nou styf en dan het ek 'n heerlike glutenvrye meel en jy kan my 'n persoonlike DM stuur as jy wil weet watter glutenvrye meel die heel beste is, want myns insiens is daar net een op die mark wat lekker werk. Nou glutenvrye meel styf baie meer as 'n gewone meel, so ek gaan hom net so met die hand eers inmeng. Dit kom dan saam, kom ons kyk of ek nou alles het. Ek moet bietjie sout bysit, so ek gaan net sommer so 3 ml se sout inmeng. My botter is daarom ook gesout en dan kort ek nog 5 ml vanielegeursel ook in my. O nee, hy kom net in die sous in, gelukkig. OK. So hierdie mengsel gaan jy nou meng, dan verhit jy jou oond na 180 grade. Hy bak vir 30 tot 40 minute. Jy wil hom verkieslik warm bedien, né? Nee, so jy moet seker maak jy beplan jou dag so, jou aand sodat wanneer jy vir jou gaste dit wil bedien, dat hy net so 20 minute uit die oondheid is dat hy nog lekker warm is. Bedien hom met lekker styf geklopte room. Reg, hierdie mengsel is nou gereed dat ek hom kan klits. Kom ons maak so. Ek is heeltyd lus om hierdie brandewyn in die koek te gooi, maar dit moenie inkom nie. Reg, hierdie gaan nou saam. Meng alles heerlik saam. 200 g meel. Ek dink nie ek het gesê hoeveel meel om in te gooi nie, so 200 g meel. En soos ek sê, ek maak hom nou glutenvry, maar jy kan natuurlik jou gewone meel vat. Reg. Nou, gaan ons hom in hierdie bak sit. Jy kan 'n bietjie kleiner bak ook vat, dan kom hy hoër. Kyk, hierdie bak is ongeveer die grootte van dit wat uitkom. Kom ons kyk of ek dit so kan hou. Daar's hy. Hierdie mengsel gaan ek nou in die oond sit 30 tot 40 minute. Dan moet jy so 'n kwartier voor dit uit die oond uitkom,
begin jy om jou saus te maak. Jou saus moet 5 minute prut op die stoof, so dis hoekom jy betyds moet begin om jou mengsel te maak. Wat jy nodig het vir jou saus, ek hardloop vinnig deur, maar ek sal ook die besonderhede vir jou deurstuur vir die YouTube video, dat jy dit daar kan kry. Jy gaan heel eerste 70 ml water gebruik, dan het jy weer 140 gram suiker, die water kom by die suiker, hierdie gaan jy nou tot by kookpunt verhit, en dan gaan dit saam kook vir 5 minute. Dan gooi jy so 5 ml botter by, ja, 5 ml botter, so dis regtig waar net 'n klontjie botter wat jy gaan bygooi, dit meng jy saam. By dit kom dan die brandewyn, waarna Pierre so verskrikkelijk uitsien, onthou om verantwoordelik te drink, né? Ja. En natuurlik, as jy nie alcohol wil gebruik nie, kan jy, jy kry verskillende geursels, so jy kan net 'n geursel gaan koop in die winkel om in te gooi. Interessant genoeg, daar kom dan 5 ml suurlemoensap by, 5 ml vanilla geursel en 'n bietjie sout wat by jou saus kom. So jy maak dit gaar, dat hy lekker warm is, sodra jou tert uit die oond kom, prik jy gaatjies in en jy giet hierdie heerlike brandewynstroop oor. Dan bedien jy hom met styf geklopte room of 'n lekker vanilje roomys. Ek gaan al die bestanddele vir jou deurstuur dat jy dit kan op die YouTube video kry. So ek hoop jy dalk 'n heerlike brandewynpudding in jou naweek. Tot ons weer praat, totsiens.